Goeiedag graad 12 leerders. Julle skryf nou binnenkort eksamen oor Manaka plek van die horings as deel van vraestel 2. En ek wil baie graag kyk of ek op hierdie kort tydjie wat oor is, of ek dalk 'n verskil kan maak en dat jy dalk kan beter vaar. Goed, kom ons kyk net gou weer. Pieter Pieterse is die skrywer, Manaka plek van die horings. Kyk sommer baie mooi hoe spel mens dit. Plek met 'n hoofletter en horings met 'n hoofletter. En kyk ook mooi, dit is 'n skooluitgawe. En dit beteken, dis nie net dat jy die boek of die verhaal moet lees nie, daar is baie ekstra aantekeninge in daardie skooluitgawe wat jy moet ken. So dit is baie belangrik dat jy seker maak dat jy die aantekeninge, die luister die lees aantekeninge daar ook sal onder die knie kry. Om jou net jou geheue bietjie te verfris, wys ek sommer vir jou 'n paar prentjies en hier kan jy byvoorbeeld sien hoe die losies bly daar in Barotsiland in Zambië. Kyk daar na die hutte en onthou jy nou weer ouma Essie met die groot hut en Kebby en Grace met die kleiner hutte, hoe hulle buk om by die hut uit te kom en hoe hulle lapas het. Daar's nog so 'n voorbeeld. Nog een van die grasdak hutte. Hierdie is byvoorbeeld Ngwesi, kan julle nog onthou Ngwesi? Dit is in Namibië en dit is so op die randjie net voor jy by die Zambiese grenspos ingaan en dit is waar baas die voorraad koop en dis waar hy in die hospitaal was hier in Ngwesi en Grace saam met hom hiernatoe gekom het. So dit is eintlik hulle naaste plek waar hulle kan enige iets koop. Hier is 'n voorbeeld hoe hulle die meel sif. Nog 'n voorbeeld van die grasdak. Hier is ons op die Zambesi rivier en daar's 'n voorbeeld van 'n pontboot. Baas het droom om eendag 'n boot op die Zambesi te hê om dit vir die toeriste die Zambesi te wys en hoe die mense hier leef. Goed, kom ons begin. Ek gaan vanmiddag 3 goed doen om sodat jy kan beter vaar. In die eerste plek is ek gaan die kenmerke van die literêre. Daar's kan jy sommer dadelik sien daar's 'n fout met die spelling. Dis literêre begrippe. Ek gaan eers dit vinnig deurgaan. Met ander woorde, wat beteken 'n intrige en wat is die funksie of wat is karakterisering en wat is die rol van die verteller? Dit is baie belangrik vir lang vrae, vir opstelvraag en vir kort vrae. Daarna gaan ek spesifiek na die kontekstuele vraag kyk wat 25 punte tel en dan gaan ek so bietjie ook stil staan by die opstelvraag. Julle moet baie mooi weet, ek gaan nie vandag vir jou die verhaal lees of makliker maak of vertel nie. Jou, dit bly die heel belangrikste, is dat jy Manaka moet ken. So as ek hier klaar is of as jy klaar geluister het, moet jy teruggaan en weer Manaka vinnig deur gaan lees of stukkies gaan lees dat jy mooi kan onthou en gaan kyk hoe word dit gespel, die woorde en die plekke en so voort. Goed, kom ons begin by die literêre begrippe. Dit is die klomp wat mens kry. Agtergrond en die milieu of die plek waar die verhaal afspeel, dan die intrige en die sub-intrige, dan karakterisering, baie belangrik, en die karakters, dan die rol van die verteller, die konflik, ook baie belangrik, temas en boodskappe, motiewe en beelde, die toon van die verhaal en die stemme, en dan, soos enige verhaal opgebou word, die bou daarvan, byvoorbeeld 'n inleiding en dan die verwikkeling en die ontwikkeling en die klimaks en die afloop ensovoorts en die laaste hier die tydsverloop. Goed, kom ons begin by die intrige. Die intrige, dis 'n baie mooi woord wat jy moet ken en onthou. Wat is die intrige? Die intrige is die volgorde van gebeure soos die leser daarvan kennis neem. So, intrige, die volgorde van gebeure soos die leser daarvan kennis neem. As jy net bloot sê wat gebeur, dan is dit die storie. Maar wanneer jy besin oor hoekom dit gebeur, is dit die intrige. Een bepaalde gebeure gee aanleiding tot 'n ander een. En daarom hoor ons ook baie van die oorsaak van iets en die gevolg daarvan.
Een voorbeeld is bijvoorbeeld, Baas het oor Barotsiland gedroom, omdat hij bewondering gehad het vir sy oupa Groetjie. En daarom het hy later Manaka gaan soek. Kan julle hoor, dit oorsaak en die gevolg. Intrige, ek herhaal vinnig, die volgorde van gebeure, soos die leser daarvan kennis neem. Sub-intriges, daar is kleiner sub-intriges en die funksie daarvan, dit bou aan die centrale intrige en een voorbeeld daar is Chesupu en sy invloed op die mense en op die gebeure en dan die gevolge daarvan. Die thema. Thema is baie belangrik. Wat is die thema? Die thema is die centrale gedagte of die hoofgedagte wat oorgedra word. Die thema loop soos 'n goue draad deur die hele verhaal. Die thema is eintlik wat die skrywer met die roman probeer sê. Die hooftema in hierdie verhaal van Manaka plek van die horings is natuurlik Christenskap. Ander temas is die rasse thema, interkulturele verhoudinge, en respek. Die boodskap. Die boodskap, wat verstaan ons onder boodskap? Dit is wat die skrywer aan die leser wil oordra. Hy wil 'n boodskap oordra. En moontlike boodskappe in Manaka is byvoorbeeld om te sê, mens moet nie moed opgee nie. Volg jou drome. Dink aan ouma Essie, dink aan Baas, moenie moed opgee nie, hou aan volhard. 'N ander boodskap miskien, wat jy uit hierdie verhaal kry, is toon respek teenoor alle mense, ongeag agtergrond en kleur. 'N ander voorbeeld, mense in magsposisies raak dikwels korrup. Dink maar aan die Kuta. Mense in magsposisies raak dikwels korrup. En 'n laaste boodskap miskien wat mense aan kan dink is fokus op ooreenkomste tussen hierdie kulture, tussen hierdie groepe, eerder as verskille. Fokus op ooreenkomste en daartoe nou in kort moontlike boodskappe by hierdie verhaal. 'N volgende literêre begrip is konflik. Konflik is baie belangrik vir kortvraag en vir opstelvraag. In hierdie eerste plek wil ek gou vir jou wys, konflik kan mens ook praat van die stryd of die worsteling, of die struweling, of die ruzie, of botsing. Dis alles woorde vir konflik. En nou kry mens soorte konflik. Uiterlike konflik en innerlike konflik. Uiterlike konflik tussen karakters, en dan tussen mens en natuur byvoorbeeld, of tussen mens en dier. Innerlike konflik is botsing binne die karakter self. Die karakter moet keuses maak en dan bots hy innerlik. Voorbeelde van uiterlike konflik tussen karakters. En ek gee nou hier net 'n paar voorbeelde. Is byvoorbeeld die konflik tussen Griesel en Baas, die sendeling en Baas, tussen die Kuta en die kerk, tussen Nana en Griesel, tussen Baas en ouma Essie, en byvoorbeeld tussen Baas en Riekert. Tussen mens en natuur, is voorbeelde die botsing tussen mens en die olifante, en byvoorbeeld die groot botsing tussen mens en die malaria. Dit is voorbeelde van uiterlike konflik. Innerlike konflik is binne die karakter self. En die karakter moet keuses maak, so hy stry oor iets, of hy is onseker oor iets, en moet dit vir homself uitmaak, totdat hy 'n keuse gemaak het. So wat baie belangrik is by konflik is, daar's altyd 'n aanloop tot die konflik, waaroor stry hulle, en dan wat is die afloop van die konflik, met ander woorde wat het op die ou einde gebeur. En hierdie is ook belangrik, sê nou maar jy kry 'n lang vraag oor konflik, dan moet jy iewers sê, wat is die funksie van konflik in so 'n verhaal? En daar het ek vir jou
4 funksies gegee wat jy moet leer. In die eerste plek, lei botsing, konflik, tot spanning. Lei tot spanning en dit ontwikkel tot 'n krisis en 'n klimaks. In die tweede plek is botsing se funksie, jy leer die karakters ken. As twee karakters bots of as 'n karakter bots met die natuur, dan of met diere of wat ook al, dan leer jy daai karakter beter ken. 'n Derde een, dit rig die handeling. En die vierde een, natuurlik, dra so botsing by tot die groei van die hoofkarakter. Met ander woorde, baas bots innerlik oor Christenskap en as hy uiteindelik tot by 'n antwoord kom en daar's 'n oplossing, dan kan mens sê daar het groei of verandering by die hoofkarakter plaasgevind. 'n Volgende verhaal element of literêre begrip is agtergrond en milieu. En hier is milieu regtig reg gespel. Kyk baie mooi, dis milieu. Milieu. En agtergrond en milieu waarteen 'n verhaal afspeel is die plek. Met ander waar is die plek en wat is die watter tyd speel dit af en in watter sosiale omgewing speel dit af. As ons vinnig kyk na die agtergrond en milieu in Manaka, dan kan mens eintlik sê waar speel dit af. Die agtergrond of die plek is Manaka. Dit is 'n ongerepte deel van Zambië. 'n Ongerepte deel, met ander woorde, daar's nie baie mense nie, daar's nie 'n infrastruktuur nie, dis nog wild. En dit is waar ons verhaal afspeel, Afrika. Dit is in Zambië. Kyk hoe spel mense Zambië en die provinsie is die westelike provinsie van Zambië, Barotsiland. En Manaka is in Barotsiland en Manaka is langs die Zambesi rivier. Manaka is ook waar ons verhaal afspeel waar die Lozi mense woon. Dit is malaria gebied en ons teen die agtergrond sien ons plaaslike mense, dis die Lozi's met hulle eie lewenswyse, hulle eie tradisionele gebruike en hulle swaar kry en armoede. Die funksies van hierdie agtergrond en milieu, net soos wat jy met botsing die funksie moet leer, moet jy hier ook daar kyk, is dit skep stemming. Dink 'n bietjie as jy aan die voëlgeluide dink by Manaka, watter stemming word geskep, daai rustigheid, 'n rustige stemming. Die hele natuur bied ook 'n stemming van dis Afrika, dis 'n Afrika atmosfeer. Dit stel 'n soort lewe aan die leser bekend. Die agtergrond, as dit mooi en duidelik geteken word, dan maak dit die handeling meer geloofwaardig. Dit ondersteun die intrige en die karakterisering. Dit is ook 'n bron van konflik tussen die karakters. Dink nou net bietjie, waaroor stry Griesel en Baas? Hulle stry oor die plek. Hulle stry oor Manaka. En 'n laaste funksie is om die tema te simboliseer. Om die tema te simboliseer. So, jy moet baie mooi gaan leer oor agtergrond en plek. Onthou net, die plek is hoofsaaklik Manaka, maar daar is ook Mbuyu, plek van die Krimitarte. Dis waar ouma Essie en Grace en Kebbie woon. Daar is ook Ngwesi, dis waar Baas in die hospitaal was. Dit is waar hy voorraad gaan koop wanneer hulle soontoe ry. Daar is ook byvoorbeeld Sable Ranch, dis die plaas in Zimbabwe waar Baas se ma en pa vermoor is en dan Houtbosberggebied. Houtbosberggebied naby Tsanin, dis waar Baas groot geword het, dis waar sy familie bly. Dit is alles deel van die agtergrond en die milieu. Tydsverloop. Tydsverloop gaan baie keer saam met hierdie agtergrond en in hierdie geval in Manaka is hier 'n kronologiese opeenvolging van gebeure. Dis nie die mekaar nie, dit is kronologies volgens tyd. Daar is terugflitse, terugflits byvoorbeeld wanneer Baas terugdink aan sy ouers of wanneer hy terugdink aan Fires.
Die tydperk wat die verhaal afspeel van het baas daar met sy viertrek aan kruie na Manaka toe, is 3 jaar. Die vertel dit tyd, luister baie mooi, daar is 'n verskil, die vertel dit tyd, is daar die tyd vanaf hy aankom in Barotsiland in 92, en toe dan 2 jaar as bootsman gaan werk vir Mark James op die Zambesi Joy, en na 2 jaar om toe permanent gaan vestig by Manaka. Dit is die vertel dit tyd. Maar vertel tyd is iets anders. Vertel tyd is hoe lank dit die skrywer geneem het, of hoeveel bladsy dit neem om hierdie verhaal te vertel, en dit is 240 bladsye. En dit is wat jy moet weet van die tydsverloop. Die verteller. Die verteller is in hierdie geval 'n derde persoon verteller, of 'n baie mooi beskrywende woord, 'n alomteenwoordige verteller, 'n alleswetende verteller. Dis nie 'n eerste persoon verteller, dis 'n derde persoon verteller. En dan moet jy natuurlik gaan leer, wat is die voordeel van so 'n verteller, en ook wat is die nadeel van so 'n verteller. 'n Derde persoon verteller is alwetend, hy is alomteenwoordig, met ander woorde, hy is, kan hier wees en hy kan daar wees, hy weet wat karakters dink en voel. En so 'n derde persoon verteller se voordeel is, hy is nie gebonde aan bepaalde ruimte nie, hy kan nou weet wat gaan by Mbuyu aan, hy kan weet wat gaan by Manaka aan, hy kan weet wat gaan by Ngwesi aan, waar baas in die hospitaal is. 'N nadeel van 'n derde persoon verteller is, dat mens nie so maklik identifiseer met so 'n verteller nie. Jy identifiseer maklik met 'n ek verteller, maar mens identifiseer nie so maklik met 'n derde persoon verteller nie. Dit is die nadeel. Vertellers perspektief, as jy so iets kry, dit beteken maar net uit wie se perspektief, uit wie se oë word vertel. En soms is dit uit die oë van een besondere karakter. En 'n voorbeeld is, as baas daar by die Kuta vergadering is, dan hoor ons sy gedagtes, ons lees sy gedagtes, waar hy sê, maak dit vir hulle saak dat die rivier aan die styg is. Maak dit vir hulle saak dat hy die honde by die huis het wat siek is. Maak enigiets vir hulle saak. Daai is 'n voorbeeld waar ons kan sien, dit is uit die vertellersperspektief, is uit baas se perspektief. Die toon en die stemming, of anders gestel die atmosfeer. Wat is die funksie van die atmosfeer? Dit help om die tema te ontsluit. Dit maak die tema vir ons duidelik. Tweede ding, dit toon die karakter se gemoedsingesteldheid. 'N goeie voorbeeld miskien hier is daardie olifante wat daar by Manaka geskuil het die aand, toe Griesel en baas daar gepraat het en Griesel nou die brood moes knie. Daardie atmosfeer is nie 'n rustige atmosfeer soos op 'n ander keer waar baas rustig sit nie. Dis 'n onheilspellende atmosfeer. Dis 'n onheilspellende atmosfeer, daai stilte, want ons weet daai olifante gaan nou begin stap daar na die matakalandjies toe om die losiese lande te verwoes. So partykeer is 'n onheilspellende atmosfeer, ander keer is dit 'n rustige atmosfeer wat 'n invloed het op karakters, en dis 'n Afrika. Onthou, dis 'n Afrika atmosfeer. Die bou van die verhaal. Die verhaal het net soos met 'n drama ook 'n inleiding en dan het hy 'n verwikkeling en 'n ontwikkeling, en die spanning word opgebou tot by 'n krisis, en dan is daar 'n klimaks, en dan is daar 'n afloop, en dan is daar 'n slot. As ons vinnig bietjie na 'n paar van dit kyk, die klimaks. Die klimaks van die verhaal is die opwindendste deel van die verhaal. Dis nie noodwendig die einde nie, dit is daai opwindendste deel van die verhaal, en dit is die klimaks. Die afloop van die verhaal is die handeling wat na die klimaks volg. Met ander woord die ontknoping. Dis byvoorbeeld waar baas en Grace die volgende oggend met die olifantpad stap om die boot te gaan kry. Die slot.
Die slot, kan men sê, het 'n oop einde. Dis waar die verhaal eindig. Jy moet self dink, wat is die einde? Want hy eindig daar waar die tweetjies agter mekaar in die olifantpad stap en dan die suggestie dalk dat daar beslis 'n verhouding is wat gaan begin tussen Baas en Grys. 'N baie belangrike verhaal element is die hoofkarakter. Graad 12, jy moet baie mooi gaan kyk. Wat is die hoofkarakter? So jy moet die omskrywing kan gee. 'N hoofkarakter is die karakter om wie die intrige en die tema van die roman ontwikkel. Ek herhaal dit. Dis die intrige en die tema van die roman. Waarom die roman ontwikkel. Die tweede ding, die hoofkarakter is die karakter wat die leser die beste ken. 'N derde ding, hy vergestalt die tema. Die hoofkarakter vergestalt die tema. So as jy nou 'n opstelvraag kry, bespreek die hoofkarakter. Dan moet jy 'n woordomskrywing gee, dan moet jy verduidelik, hoofkarakter is die karakter om wie die intrige en die tema ontwikkel. Dit is die karakter wat die leser die beste ken. Dit is die karakter wat die tema vergestalt. So in hierdie roman is Baas Chipman die hoofkarakter, want dit is sy story. Alles handel om hom. Sy bewondering vir sy oupa Groetjie en dan sy vertrek na Manaka om in sy oupa Groetjie se voetspore te volg. En nou laaste ding oor die hoofkarakter in hierdie verhaal, hy is 'n vol karakter. Hoekom? Want hy ontwikkel, hy groei deur die loop van die verhaal. Ander karakters. Julle weet daar's baie ander karakters in die verhaal en wat is hulle funksie? Hulle help om die hoofkarakter te belig. Met ander woorde, ons leer die hoofkarakter beter ken. Hulle help om sy story beter te vertel. Karakterisering. Ook beslis 'n kort vraag altyd. Hoe's geskied karakterisering? Met ander woorde, watter karakteriseringstegnieke kry 'n mens? En die eerste een, byvoorbeeld, is naamgewing. Jy kan gaan kyk, byvoorbeeld, Grys beteken iets. En daarmee word sy eintlik gekarakteriseer. 'N tweede ding is die karakter word gekarakteriseer deur sy handeling, deur sy doen, wat hy doen. Hy word gekarakteriseer deur sy woorde, dit wat hy sê, dit wat hy vir ander sê, hy word gekarakteriseer deur sy gedagtes. En dan word hy gekarakteriseer wat die verteller van hom sê, sê nou maar oor sy voorkoms. Daar staan byvoorbeeld, hy is groot, hy weeg 100 kg, hy is net soos sy oupa rankerig en skouers wat vorentoe is, wat vir ons sê dit is 'n sterk man. En dan die laaste karakteriseringstegniek is wat ander karakters van hom sê. Julle moet dit baie mooi gaan leer. Met ander woorde, ons leer 'n karakter, want 'n ander karakter sê iets van hom. Goed, kom ons kyk 'n bietjie. Ek gaan jou hier baie help en dit moet jy regtig leer en gaan doen. Jy moet jou hoofkarakter plus die ander karakters wat belangrik is en 'n baie groot invloed op die hoofkarakter het, se karaktereienskappe of sy karaktertrekke moet jy gaan vir jou onder mekaar neerskryf. In die eerste plek, nou het ek al vir jou klaar gehelp en dan baie belangrik, gaan dit niks beteken as jy nie uit die teks sommer 'n bewys leer nie. Met ander woorde, jy gaan na Manaka toe en jy soek 'n bewys vir hierdie punt wat ek hier maak. Hy's 'n buitestander. Kyk hoe spel mens buitestander. Buitestander het nie twee a's daar op die einde nie. Dis buitestander. Hy's 'n buitestander want dink byvoorbeeld by die begrafnis staan hy nie saam met die sendelinge nie en hy staan nie saam met die losies nie. Hy staan een kant op sy eie. Dis 'n voorbeeld. Hy's 'n alleenloper. Dis maklik net om daaraan te dink. Hy kom alleen met sy honde na Manaka. Hy is onselfsugtig. Hy is nie selfsugtig nie. Hy is onselfsugtig. Dink maar aan voorbeelde. Hy is 'n altruïs.
Een altruïst is die teenoorgestelde van een egoïst. So hy dink nie eerste aan homself. Hy is beskeie. Dink byvoorbeeld, hy gaan nie vir die kuta sê by die vergadering wat hy alles gedoen het nie. Hy bly stil. Dis ouma Essie wat dit sê. Hy is hulpvaardig. Hy help graag. Hy is eerlik. Dink aan sy geselsie met Rickert. Hy is eerlik. Hy is avontuurlustig. Het so sy oupa, hy is een avonturier. Dis nie allemaal van ons wat een voertuig sal vat en jou honde sal vat en jou geweer enzovoorts en hier op gaan in Afrika nie. Hy is regtig, hou hy van avontuur. Hy is een uithaler jachter, met andere hy is een baie goeie jachter en skut. Ons kan onmiddellik dink aan hy voorbeeld van Mark James, wat die duikerpersent kry en dan sê, dis een baie goeie skut net hier achter die oor. En hoe baas daar self gesê het, hy sou sê, die Mot Mouser is eintlik vir 'n gesoute jagter. Een volgende karaktereigenskap, hy is nie racisties nie. Hy het respect vir almal, vir alle mense, hy het respect vir Grys, hy het respect vir ouma Essie, hy het respect vir ander se kultuur. En so kan ek aangaan, daar is nog baie, hy is ordentlik en so voort. Jy moet gaan kyk, asseblief, dat jy bewyse, ordentlike bewyse uit die teks kry. Grys. Grys is 'n baie belangrike karakter en ek het daar vir jou vinnig opgesom wat jy kan leer. Sy is 'n brugbouer. Met ander woorde, sy sorg dat daar die verhoudings nie tot niet gaan nie, maar dat daar dit opgebou word, soos tussen die sendelinge en baas, of soos tussen baas en die kuta, 'n brugbouer. Sy is oplettend, sy het fyn waarnemingsvermoë. Sy sien dadelijk dat daar die portret van oupa Groetjie nie meer teen sy muur hang nie. Sy is 'n ondersteuner, sy ondersteun hom, sy ondersteun ouma Essie. Sy is eerlik, sy is 'n versorger, dink bietjie hoe sit sy daar by baas terwyl hy daar in sy hut was en hoe sy hom afspons, hoe sy daar in die hospitaal by Ngwesi by hom waak. En die hele tyd by hom is, en vir hom kouk gee, sy is kalm, al raas hy met haar, bly sy kalm, en dan sê sy byvoorbeeld, om dis nie hy wat nou so praat nie, dis die uitwerking van die koningin, byvoorbeeld, sy is pligsgetrou, dink bietjie pligsgetrou, sy weet, sy moet daar by Manaka, paar dinge doen, sy moet die honde kos gee, sy moet kos maak, sy moet vuur maak, sy is pligsgetrou, Sy is 'n gelowige, mens hoef nie veel daaroor te sê nie. Sy is 'n gelowige wat die hele tyd haar Christendom uitleef. Sy is intelligent. Sy is slim. Sy vra vir baas nadat hy met haar gesels oor die skoenlapper, watter skoenlapper dink jy wil hierdie man gevang het? Sy is intelligent, sy snap vinnig. Sy is 'n tussenganger, 'n tussenganger ook soos amper soos 'n brugbouer, tussen baas en die sendelinge, tussen baas en die kuta. En in die laaste plek, wat eintlik voortspruitend is uit haar Christendom, sy gee om vir alle mense, sy gee om tot op die ouend vir Chisupu, waarvoor sy gesê het, ons het nie genoeg vir hom omgegee nie. So dit is Grys, gaan kyk weer, baie mooi dat jy jou eie voorbeelde daar kry uit die teks. Ouma Essie, daar het ek ook 'n paar van haar, net soos Grys, 'n brugbouer, sy is 'n ondersteuner, sy ondersteun ook vir baas, byvoorbeeld dink net hoe sy vir hom sê, die Here gee vir jou drome, sy ondersteun hom in sy drome, sy is 'n Christen, sy is 'n profeet van die Bybel, en sy leef dit uit, sy is nederig, As ek net dink vinnig, hoe sy daar met die Bybel op haar kop slaan, sodat die mense terugkom en dat die krummetartblom sommer so uitval. Sy is 'n leier. Sy is 'n leier wat sommer vir die kuta kan aanspreek en sê, hoekom het hulle nie die vergadering, of hoekom begin hulle nie vergaderings met skriflesing en gebed nie. Sy is streng. Sy is baie streng. Dink hoe sy vir baas sê, het jy 'n Bybel en is jy een Bybel het, vat sommer al twee saam en gaan lees Romeine 10 vers 20. Sy is 'n versoener. Sy is 'n versoener,
Sy wil net die beste hê vir Manaka, so sy probeer regtig Baas en die sendelinge versoen. Nana, die sendeling se vrou, Griesel se vrou, kyk mooi, dis Nana met twee N's, sy is 'n positiewe mens. Sy het humor sin, sy is musikaal, dink aan die liedjies wat sy sing en die gitaar wat sy speel en vir Grace leer gitaar speel, sy is sensitief. Sy is sensitief. Sy gee ook om vir die kindertjies, sy is so dankbaar vir die vrou wat vir haar die geskenk gegee het. Sy is aanpasbaar. Sy is aanpasbaar, sy kan baie makliker daar by Manaka, al het sy 'n wit rok aan, gaan plat op die grond, sit by die kuta en gesigte trek vir die klein losie kindertjies. Sy is reguit, as mens dink aan hoe sy vir haar man gesê het, hy is omtrent soos 'n stout kind, krities, en sy het ook fyn waarnemingsvermoë. Wanneer sy met Baas praat, kan mens duidelik sien, sy som hom baie vinnig op as iemand wat skaam is. Griesel, Griesel die sendeling. Griesel is amper die teenoorgestelde van Baas. Hy is nie onselfsugtig nie, hy is selfsugtig. Hy dink eers aan homself. Hy is 'n egoïs, egoïsties. Hy is meerderwaardig. Met ander woorde, hy dink hy is verhewe bo ander. Hy is vals. Hy wil die korrekte beeld voorstel en hy wil dinge korrek doen, maar hy self doen dinge nie korrek nie. Hy is 'n lafaard. As mens dink hoe Baas hom sê die gemeente se lande gaan deur die olifante ingeneem word en hoe hy sê nee, hy gaan dit nie doen nie. Hy is 'n lafaard. Hy is veroordelend. Hy veroordeel baie maklik vir Johnny omdat hy rook en drink en dan nie kan aansluit by die kerk. En in die laaste plek, miskien hy is afsydig. Hy is afsydig, hy wil nie betrokke raak by die losie kultuur nie, dis hulle kultuur, sê hy. So hy onttrek hom eintlik. En dan is daar Rickert, moenie vir Rickert vergeet nie, wat die rasis is, wat korrup is, wat skelm is, agterbaks, geen respek vir sy medemens nie. En Skolsie, die dominee, ervare ou dominee, baie emosioneel, hy sê dis katarakte wat hom pla, maar hy is eintlik emosioneel en hartseer, 'n vredemaker, hy weet, Griesel en Baas kan nie vat kry nie, en hy probeer vrede maak, en hy is 'n diep gelowige, wat voel, die Here het ook vir hom hierdie werk gegee, om Manaka 'n aktiewe sendingstasie te maak, en om sendelinge te kry, hy te roeping. En dan is daar karaktereienskappe miskien van minder belangrike karakters. Onthou bietjie vir meneer Whitey, vir Chisupu, vir meneer Johnny, Baas se ma, Grace Chipman, Fires, Baas se besmeisie wat hy geken het daar in sy hoërskool daar, oupa Groetjie, meneer Kebby en meneer Jos. Ek herhaal weer, jy moet die bewyse vir hierdie karaktertrekke, hierdie karaktereienskappe uit die teks gaan soek. Baas is 'n vol karakter. Hy is die hoofkarakter, want alles draai om hom, maar hy is ook 'n vol karakter. En hoekom is hy 'n vol karakter? Want hy verander. En jy moet daar baie mooi gaan kyk, hoe was hy en dan hoe verander hy. Aanvanklik het hy gesê, hy het nie mense nodig nie, hy sê van Nana, hy kom goed klaar sonder geselskap, maar later kom hy achter, dat hy tog ander mense nodig het. Aanvanklik sê hy vir Grace, om vir ouma Essie te sê, hy is nie na Manaka gestuur nie, hy is op sy eie daar, en later kom hy achter, dat hy met 'n doel na Manaka gestuur is. Hy maak vrede met sy godsdienst, aanvanklik weet ons, lees hy nie Bybel nie, en hy bid nie, en aan die einde maak hy vrede met sy godsdienst en is hy rustig daar besig om Bybel te lees. Hy besef ook dan, hy is net so sterk soos sy oupa Groetjie en dat daar baie ooreenkomste is. Hy maak vrede met sy verlede en 'n laaste verandering miskien, hy leer die ander kultuurgebruike aan. Vooral wanneer Grace het vir hom geleer het, is hy later die een wat maar
vinnig hande klap as 'n teken van respek. Nou is ons by 'n volgende verhaal element en dit is motiewe, motiewe en beelde. Nou daar is heel wat meer as wat ek nou hier vir julle gee. Onthou, 'n motief is iets wat herhaal en dan 'n dieper betekenis kry. En daar is 'n hele paar. Die eerste ding wat ek doen is die Bouken Villa. Die Bouken Villa wat daar toe basis die eerste keer daar aankom, so droë stomp was, so verwronge stam gehad het. Wat lyk of hy dood is. Die dieper betekenis daar van daardie Bouken Villa is daar's 'n sendingstasie sonder lewe. Met ander woorde, daar gaan niks aan nie. Dis 'n mirasie en daar's nie mense nie en die natuur en die diere daaroor geneem. En dan moet jy ook onthou die Bouken Villa se herkoms. Oupa Grootjie dit geplant. Baas is doodseker as hy daar kyk, as hy eendag afbuk op pad terug en hy sien die buffelspore, dan sien hy terwyl hy nou daar op sy knieë is, dat daai selfe verwronge stam en droë stomp tog tekens van lewe het. Hy sien blaarbotseltjies en hy sien blombotseltjies en dit dui eintlik dan op dat die sendingstasie nie heeltemal dood is en dat daar tog lewe is, dat daar tog iets gedoen kan word. En dan met Whitey se besoek, as hy daar wegry, dan sien baas trosse pers blomme. So daai verwronge stam is nou in volle blom. Trosse persblomme. En dit wys jou, daar gaan iets aan by Manaka. Daar's lewe by Manaka. So graad 12, daar's duidelike progressie. Daai Bouken Villa wys vir ons daar's vordering by die sendingstasie en by baas en sy soeke. 'N ander motief, en daar is ook meer as hierdie drietjies, is die voels. Die skopsuiltjie, wat baas hoor, verbind baas met sy verlede. Hy het aanvanklik nie 'n skopsuiltjie gehoor by Manaka nie, maar toe hy terugkom van die hospitaal af, toe hoor hy hierdie skopsuiltjie wat so kir. En dit verbind hom met sy verlede. Want daar, waar hy groot geword het in Houtbosberg, daar was ook 'n skopsuil. So hy dink dadelik terug aan die nagmaal op die plaas. En as hy daai skopsuiltjie hoor, dan voel hy tuis. Dis sy huis. En so hy hoor die skopsuiltjie by Manaka om eintlik vir jou te wees, dis 'n aanduiding, hy voel tuis, dis sy plek. Die moeras fiskale. Moeras, dis nie daai S moet daar uit, dis moeras fiskale. Die duet roep van die tweetjies. Grace het hulle name gegee, Priscilla en Aquila, omdat hulle nooit ver van mekaar af is nie. En dit verwys na Priscilla en Aquila in die Bybel. Julle moet toch mooi gaan kyk waar kom dit vandaan. En dit is eintlik ook 'n verwysing na Baas en Grace wat nooit ver van mekaar is nie. En dan die bosuile. Die bosuile wat Baas hoor, en dan hoor hy duidelik, dis die wyfie wat eerste roep, en die, dan antwoord die mannetjie, en dan hier ook die verwysing, die wyfie soek eerste toenadering, en dan die suggestie, dat daar 'n verhouding tussen Grys en Baas is. Motiewe en beelde vervolg, 'n ander een wat bietjie moeiliker is, en wat julle moet baie seker maak, julle dit onder die knie, is skoenlappers en drome. Onthou, oupa Grootjie is gestuur om skoenlappers te vang. Maar, van die Kanadese regering, maar hy het nie 'n enkele skoenlapper gevang nie. En wanneer baas dit met Grys deel, hierdie man wat gekom het om skoenlappers te vang, dan vra sy vir hom watter skoenlapper. Baas, as jy daai stukkie weer mooi gaan kyk en lees, dan sal jy dit sien, baas kyk die hele tyd na die boot. So baas bedoel eintlik oupa Grootjie se skoenlappers is oupa Grootjie se drome. En wanneer Grys dan so ewe slim daar vir hom vra of hy weet watter skoenlapper oupa Grootjie wou vang, is die suggestie dalk daar
dat dit daar ander drome is en nie net noodwendig die bootdroom nie. Julle moet baie, baie mooi kyk na hierdie skoenlappers en drome. Nog een, die houtbankies. Die houtbankies is onder die borsboom. Die houtbankies wat baie toe baas daar aankom, wat baie vervalle is en verrot is en van kiaat gemaakt is, en wat baas eintlik toe hy sy boot daar laat staan maak het, eintlik verwoes het en homself beloof het om het later weer reg te maak, is oupa Groetjie se handewerk. Hy het so sitplek verskaf aan die kinders en die mense wat daar by hom was, wat hy geleer het om te skool te gaan, om wat hy geleer het om te skryf en te lees en later kerk gehou het. So, die worsboom, die plek onder die worsboom en die bankies is eintlik dui eintlik op die verkondiging van die woord. So die voltooiing van die bankies deur Baas en Grys hier teen die einde sin speel daarop dat die Bybel steeds op Manaka verkondig sal word, dat die woord verkondig sal word. Goed, en daarmee is ons klaar met die literêre begrippe. Graad 12, dis die eerste gedeelte, en julle moet daar die literêre begrippe en die funksies daarvan baie, baie mooi gaan leer. Nie net lees nie, gaan leer. Want dan gaan jy in die volgende twee afdelings, en dis nou wat in die eksamen gevra word, gaan jy dit sommer maklik vind. Nou goed, wat gebeur in die eksamen? Jy antwoord of die stel kontekstuele vraag vir 25 punte, of jy met die opstel vraag gaan doen vir 25 punte. So as jy Manaka se opstel vraag kies, dan weet jy, moet jy na Kersfees se kontekstuele vraag gaan kyk. As jy Manaka se kontekstuele vraag kies, dan moet jy Kersfees se opstel vraag doen. So maak toch seker dat jy dit nou mooi onthou. Goed, kom ons kyk na die kontekstuele vraag. Die kontekstuele vraag tel 25 punte, en die eerste wenk wat ek vir julle wil gee is, lees die leestuk, of die twee leestukke wat hulle vir julle gee, en dan probeer jy vaststel waar in die teks hierdie gedeelte is. Met andere lees om rustig weer en sê, o ja, ek onthou, dis daar aan die begin. O, ek onthou, dit is in die vooraf. Of ek onthou, nee, dis daar aan die einde se kant. Dan lees jy die vraag en jy kyk na die punte toekenning. En sekerlik die belangrikste wat ek vir jou wil sê, is dat jy 3 keer jou vraag moet lees. En dan moet jy baie mooi 2 keer oor daai vraag dink, en dan skryf jy. So onthou dit, lees 3 keer, dink mooi 2 keer wat vra hulle nou eintlik, en dan skryf jy 1 keer. Nommer in die middel, en laat 2 reels na elke antwoord. So nommer in die middel, en dan skryf jy jou antwoord, en dan los jy 2 reels oop, want later gaan jy terug, en jy wil nog ietsie gaan byskryf, dan is daar plek. Dan hoef jy nie in die kantlyn dit te gaan skryf nie, want jy mag nie in die kantlyn skryf nie. Die kantlyn is vir die nasieners. 'N volgende wenk, as jy sukkel met kontekstuele vrae, is miskien om die bewoording van die vraag in jou antwoord te gebruik, want dan sal mense verkeerd antwoord nie. Jy sê nou maar 'n vraag vir jou vraag soos, waarna verwys Nana wanneer sy dit sê? En jy antwoord, Nana verwys na, dan behoort jy het nie verkeerd te kry. So, dis dalk 'n wenk, as jy al agtergekom het hierdie jaar, jou antwoorde, jy het gedink is reg, maar is nie reg nie, moet jy miskien net 'n bietjie meer tyd neem, en gebruik die vraag, maar in jou antwoord. 'N baie belangrike soort vraag, is die stapelvraag. Nou wat is 'n stapelvraag? 'N stapelvraag, is vraag wat meer as een antwoord het. Met ander woorde, so vraag tel soos 4 punte of 3 punte of 5 punte. Graad 12, jy moet seker maak dat jy daai vraag goed verstaan. Ek het nou hier vir jou 'n voorbeeld. Met ander woorde, 'n voorbeeld uit die vraestel. Kyk, ek lees hom vir jou. Verduidelik hoe die vaskap van Morena se horings bo Manaka se naambord
so 'n belangrike mylpaal vir Baas verteenwoordig. Dui ook aan hoe dit met sy oupa Grootjie verband hou. So jy moet daai vraag 3 keer lees en dan moet jy uiteindelik sê, goed, hierdie vraag tel 4 punte. So wat is die 4 goed wat ek moet skryf? En dan onderstreep jy daai woord verduidelik. So ek moet verduidelik, hoekom is daai horings wat Baas vaskap daar by die ingang? Hoekom is dit so 'n belangrike mylpaal vir Baas? Moet 2 goed skryf. En dan die volgende deeltjie is, nou moet jy gaan aandui hoe dit met sy oupa Grootjie verband hou. So nou moet jy gaan dink, hy kap daai horings vas en daarmee sê hy dit en dit, en dit hou ook verband met oupa Grootjie, want, en dan moet jy ook 2 goed skryf. So ek skryf dit vir jou daar duidelik, kyk bietjie baie mooi daarna, jy moet verduidelik vir 2 punte, en dan moet jy ook daai verband met oupa Grootjie aandui met vir 2 punte. Met ander woord, 2 goed wat jy verduidelik, 2 goed wat jy aandui. Het julle dit? Hier is nog 'n voorbeeld van 'n stapelvraag. Grace het 'n tradisionele naam. Wat is die naam? Watter assosiasie kan daarmee gemaak word? En hoe doen Grace haar Engelse naam gestand? 4 punte. Kyk nou weer baie mooi. Mens sien aanvanklik net 3 goed dalk, maar nou moet jy sê, Grace het 'n tradisionele naam. Wat is die naam? Dis die eerste ding. Watter assosiasie kan daarmee gemaak word, is miskien vir die tweede punt. En dan, hoe doen Grace haar Engelse naam gestand, is vir ander 2 punte. So jy moet vir daai laaste 2 punte, gaan jy moet sê, haar Engelse naam beteken dit, en sy doen dit inderdaad, want hier is 'n voorbeeld. So sien julle, ontleed die vraag, lees regtig 'n paar keer en dink baie mooi. Anders verloor mense daai punte en dan kry jy elke keer 2 uit 4 en op die ou end doen jy nie goed in die vraestel nie. Hier is die antwoord. Haar naam is Tibelelo. En dan, kyk hoe gebruik ek die woorde van die vraag. Die assosiasie daarmee is dat dit beteken sy wag vir haar besoekers. Wat beteken sy wag vir Baas. En dan het jy jou eerste 2 punte. En dan die volgende vraag, hoe doen sy haar naam gestand en dui dit aan? Sy doen haar Engelse naam gestand, want soos Grace genade of waardigheid beteken, doen sy alles met grasie of doen sy alles met waardigheid. Maar nou kan jy daar stop nie, want jy moet nou sê, bewys, jy maak jou punt, nou moet jy het bewys. Sy help almal met kos en medisyne. So sy is inderdaad haar naam werd, genade, waardigheid. Sy doen alles met grasie, met waardigheid. Sy help almal met kos en medisyne. Het julle dit? Ek wil regtig, jy moet baie, baie mooi kyk, wanneer jy sien daar is so 'n stapelvraag in die vraestel. Nou, voorbeelde van nog vrae, nou as jy nou baie mooi geluister het tot hier, sal jy agterkom, hoekom ek daai literêre begrippe so mooi met jou deurgegaan het. Want dis hoe die vraestel lyk. Die vraestel lyk so. Hier gee ek nou vir jou stukkies van die vraag. Watter soort verteller? En gee die voordeel of en gee die nadeel of en gee die voordeel en 'n nadeel. Sien julle? 'N Ander vraag in die vraestel is altyd watter atmosfeer heers? En nou moet jy gaan kyk, is dit daai onheilspellende atmosfeer, is dit 'n Afrika atmosfeer, is dit 'n rustige atmosfeer? Sê in watter ruimte bevind Baas hom? Ruimte, milieu, plek, in watter ruimte? Is hy in Manaka, is hy by Ngwesi, is hy in die hospitaal, is hy in Houtbosberg waar hy groot geword het? Is hy op Sable Ranch? Watter ruimte? Kyk baie mooi. Volgende een, met watter vraag worstel Baas dwars deur die roman? Worstel, stry. Met watter vraag? Hoop julle kan onthou wat die antwoord is. Wat maak mense Christene? En dan, waarom is die woorde in reël 2 en 3, sê nou maar, eie aan die karakter?
So daar is so'n vraagie, en dan moet jy gaan kyk in reel 2 en 3 praat, en dan moet jy sê, hoekom is dit eie, en nou moet jy net weet, jy moet jou karaktereienskappe ken. En dan lees jy daar, dan sê, dis nou typisch baas, hy is eerlik, en daar is die voorbeeld van hoe eerlik hy is. Volgende een, verduidelik, hoe sy optrede, sy woorde weerspreek. Kyk mooi, verduidelik beteken nie kortliks nie, moet mooi gaan verduidelik, hoe sy optrede, sy woorde. So hy sê iets, maar hy doen iets anders. Want weerspreek beteken, dit kom nie ooreen nie. Hy doen iets, maar hy sê iets anders. Dis ook typiese vraag in julle kontekstuele vraag. Ander voorbeeld, noem die simboliek. Noem die simboliek. Wat is die simboliese van, sê nou maar die boukenwilla, van die skopsuil, van die bosuil, enzovoorts. Stem jy saam dat baas die hoofkarakter is? Motiveer jou antwoord. Sien julle? Jy weet. Wat is die hoofkarakter? Nou moet jy gaan leer die literêre begrip en die omskrywing en nou moet jy net sê, ja, baas is die hoofkarakter, want alles draai om hom en nou kan jy nie daar stop nie, motiveer jou antwoord. Baas is die een wat na Manaka toe gaan en in sy oupa grootjie se voetspore volg enzovoorts. Jy moet dit motiveer. Watter stemming word geskep? Die stemming, die atmosfeer, lewer kommentaar. Pas op vir daai vragie, lewer kommentaar. So jy moet daarvan sê, hoe voel jy daaroor en wat sê jy? Toon die ironie, wat in Grieselse woorde voorkom aan. Onthou, 'n ironie vragie het twee kante. Daar is altyd in die middel 'n maar. So, ons verwag dat Griesel dit gaan sê, maar hy sê dit. Of, ons verwag dat Griesel, of Griesel sê, mens moet dinge korrek doen, so sê hy van Nana, maar hy self breek by baas sy hut in. Wat ironies is. Nee. Volgende vraag, watter soort botsing? So hulle geef jou so'n paar reeltjies, die tekst, dan sê hulle, watter soort botsing is in reel 1? En nou moet jy weet, is dit innerlik of is dit uiterlik? Is dit innerlik of is dit uiterlik? Nog vraag, wat is die uiteinde? Wat is die uiteinde? Sê nou maar van daardie gebeure of van daardie konflik. Dui die botsing aan. Watter karaktereienskap? Kan julle sien? En daarom is dit maklik as mens jou karaktereienskappe leer, dat jy weet, dit is daai eienskap van eerlikheid, van brugbouer, van ondersteuner. Volgende vraag, hoe ondersteun baas se optrede die tema? Hoe ondersteun baas se optrede die tema? Onthou, die tema gaan oor Christenskap. So as baas nou daar optree en iets doen, of hy vra, of hy handel, dan moet jy gaan kyk, dis hoe hy die tema, so jy moet oor al twee praat. Formuleer die tema. Formuleer die tema, die aard van Christenskap, en dan, laaste enetjie byvoorbeeld, waarom is dit steeds aktueel? Kyk mooi na die vraagie, aktueel beteken, waarom is dit nog steeds van toepassing nou, vandag, vir jou? Dis aktueel. Goed, en daarmee is ek klaar met die kontekstuele vraag, so as jy nou baie mooi geluister het, dan ken jy nou min of meer, weet jy wat om te verwag met kontekstuele vraag, en jy klaar jou literêre begrippe onder die knie, mense, en dan is die laaste een, die makliker een, die opstelvraag. Sê nou jy besluit, die opstelvraag lyk vir jou makliker, dan wil ek net 'n paar tegniese goed hier sê oor die opstelvraag. Goed, die eerste ding, as jy na die vraag kyk, en jy kan regtig moeite doen, en 'n paar van die vorige jare se vraestelle vat, en kyk bietjie wat is die opstelvraag, dan sal jy sien, in die opstelvraag is 'n stelling, da's 'n punt, en jy moet die stelling bewys. So jy moet gaan dink hoe jy dit gaan doen. So jy lees die stelling, en dan sal daar staan, bespreek hierdie stelling of hierdie punt in 'n opstel van 500 woorde en nou moet jy gaan sit en dink, hoe gaan jy dit aanpak? En jy kan nie net begin skryf nie. Jy moet 'n beplanning doen. So jy moet 'n bladsy vat, een bladsy daar in jou skrif en jy moet daai vraag eers mooi gaan ontleed. Ontleed die vraag en dan sê, okay, ek het die stelling,
En daardie stelling word jou beplanning se opskrif. So as dit byvoorbeeld is bespreek innerlike botsing, dan is jou opskrif innerlike botsing in die hoofkarakter. Dis jou stelling. En daarna moet jy net begin dink. Jy moet kolpunte maak en dan moet jy gaan dink, wat is byvoorbeeld baas se innerlike botsing? Maar julle weet, en ons het dit nou al paar jaar vir julle probeer leer, en ek is seker julle dit onder die knie, is jy moet 'n punt maak. Jy moet 'n punt maak en dan moet jy partykeer, nie altyd nie, moet jy daai punt wat jy gemaak het bietjie verduidelik. En as jy dit klaar gemaak en verduidelik het, dan is die heel belangrikste voor jy 'n punt kry dat jy dit moet illustreer uit die teks. So jy kan nie net iets sê nie, jy moet 'n bewys uit die teks genaam. En dan laaste, in jou beplanning moet jy gaan dink watter inleiding en watter slot gaan ek skryf. En daarom, ek som hier bietjie op oor jou beplanning, dink aan moontlike punte wat jy in jou opstel kan gebruik. Met ander woorde, jy skryf net sulke puntsgewys 'n paar goedjies neer. Ek gaan dit doen, ek gaan sê ek bots met dit en ek gaan sê dit of uiterlike konflik moet ek bespreek in 'n opstelvraag. So ek gaan uiterlike konflik bespreek tussen Baas en Grace of tussen Baas en Rickert, dan maak jy so puntsgewys. En dan besluit jy watter is die belangrikste en jy orden hierdie punte. Met ander woorde in 'n bepaalde orde. En dan besluit jy, nadat jy nou hierdie puntjies gemaak het, watter bewys jy gaan gebruik om jou punt te staaf. Watter bewys gaan jy gebruik om jou punt te staaf? Soms moet jy eers jou punt verder verduidelik voor jy die bewys gee. En 'n wenk in hierdie geval is, dit help om sinne te las met want. Met ander woorde, ek sal nou vir jou voorbeelde wys, maar dit is baie belangrik om partykeer net te weet, moenie ophou praat nie, sê want en dan gee jy 'n voorbeeld. Groepeer jou punte in paragrawe. En sorg dat jou paragrawe skakel. Byvoorbeeld, jy kan nie 'n paragraaf hê en nog 'n paragraaf en nog 'n paragraaf sonder dat jy nie byvoorbeeld sê in die paragraaf ook of 'n ander of net so of daarteenoor. Met ander woorde, sorg dat daai paragrawe skakel. Goed, ek verduidelik gou weer hier 'n punt en 'n bewys of as juffrou nou gepraat het van daardie PVU manier. Hier is 'n maklike voorbeeld. As jy hierdie voorbeeld gaan leer en jy self skryf, so, dan gaan jy baie maklik punte kry. So jy kan nie net skryf Griesel is 'n egoïs nie. Jy moet skryf Griesel is 'n egoïs en dis jou punt wat jy maak. En nou sê, ek weet nie of hulle weet wat 'n egoïs is nie, so ek gaan verduidelik. 'N egoïs is iemand wat eerste aan homself dink. En nou in die derde plek het ek 'n punt gemaak, maar nou moet ek dit staaf. Nou moet ek 'n voorbeeld gee. En dan sê jy, 'n goeie voorbeeld hiervan is wanneer hy besef dat hulle, dis nou hy en sy vrou en oom Skolsie, nie behoorlike slaapplek het nie, en dan breek hy baas se hut in en hy gaan slaap alleen daar. Dit is 'n baie goeie voorbeeld van my punt dat Griesel 'n egoïs is. Graad 12, en jy hoef nie twee voorbeelde te gee nie. Jy gee net een voorbeeld, so jy maak 'n punt en jy verduidelik hom en jy illustreer. Hier is nog 'n voorbeeld. Rickert is 'n rassis, want, sien hoe gebruik ek my want, hy respekteer nie die Losie stam nie. So ek verduidelik hoekom ek sê hy is 'n rassis en nou moet ek 'n baie mooi illustrasie gee uit my teks. Hy sê byvoorbeeld vir baas dat swart mense vir hom almal eners lyk. Sien julle? Maak my punt, verduidelik, illustreer. Nog een. Baas is 'n buitestander. Wat is 'n buitestander? Ek gaan verduidelik. Hy verkies om sy eie geselskap en hy vorm nie deel van 'n groep nie. En dan my voorbeeld, hy sê dan ook vir Nana dat hy goed klaarkom sonder geselskap. So ek het my illustrasie gegee. Ek het my punt gestaaf met 'n gedeelte van 'n teks
of een voorbeeld uit die tekst. Basis een buitenstander, wat is een buitenstander en gee een goeie voorbeeld. So, in opsomming kan je dit een van die volgende twee manieren dit sien. Jy moet jou punt maak, jy moet hom verduidelik en jy moet hom illustreer. Of, jy moet een stelling maak, jy moet een argument begin, maar dan moet jy het bewys uit die tekst. So maak jou stelling, bewys uit die tekst. Eerst dan kan jy een punt kry vir inhoud. Een punt vir inhoud vir elke PVI wat jy gemaak het. As ons na jou opstel kyk, word jou opstel op grond van een tabel beoordeel waarvoor jy 25 punte kry. Hulle deel dit in vir inhoud 15 punte en vir struktuur en taal 10 punte. So daardie PVI's wat jy maak, daardie stelling met 'n bewys, moet jy gaan doen, sodat mense kan kyk dat jy volpunte vir jou inhoud kry. Jy hoef nie noodwendig 15 PVI's te hê nie, jy kan dalk net 6 of 8 of 10 ordentlike stellings maak met bewyse. Die struktuur in taal is die ander 10 punte en die gee die totaal van 25. Goed. Kom ons kyk gou-gou na die struktuur en taal. Wat die struktuur en taal betref, jy weet nou van die PVI's, daar moet 'n samenhangende struktuur wees. Met ander woorde, die een paragraaf moet op die ander paragraaf volg. Daar moet 'n inleiding wees, daar moet paragrawe wees en daar moet 'n slot wees. Jy moet nie opskrifte skryf nie. Jy moet nie skryf inleiding, onderstreep en dan doen jy dit nie. Paragrawe en onderstreep en dan doen jy dit nie. Die eerste paragraaf is jou inleiding. Die res van die paragrawe is eintlik die liggaam en dan het jy 'n slotparagraaf. Jou argument moet ontwikkel. Met ander woorde, ons moet lees en dan kan ons sien, dit gaan nou na 'n punt toe. En dan jou taalgebruik is formeel. Jy skryf in jou beste Afrikaans. En nou het ek hier vir jou voorbeelde van opstelvrae gegee. Dit gaan kort wees, dit is 'n stelling, uiterlike konflik kom voor in hierdie roman, bespreek uiterlike konflik en hoe dit die hoofkarakter belig. En nou moet jy weet, jy moet in jou beplanning gaan skryf, uiterlike konflik en hoe dit die hoofkarakter belig. So moet nie die laaste stertjie vergeet nie. En in so 'n geval weet jy nou, uiterlike konflik is 'n literêre begrip, so jy gaan dit moet verduidelik. Wat is uiterlike konflik? En dan moet jy gaan dink, watter voorbeelde gaan jy gee, wat uit daai voorbeelde belig, gaan die hoofkarakter duideliker word. 'n Ander voorbeeld, Baas en sy oupa Groetjie het baie ooreenkomste, maar ook verskille. Bespreek dit in 'n opstel en verwys na liggaamlike ooreenkomste, hulle optrede en hulle drome. So hier word jy mooi vasgevat en hulle word leer vir jou mooi. Baas en sy oupa Groetjie het baie ooreenkomste, maar ook verskille. Dis jou stelling. En jy moet dit nou gaan bewys, deur, en nou maak dit vir jou maklik, deur te gaan kyk na die ooreenkomste, wat hulle liggaamlike ooreenkomste, na miskien die ooreenkomste en verskille in hulle drome en in hulle optrede. Die vroulike karakters, ouma Essie, Grace en Nana speel 'n belangrike rol in die roman, bespreek 500 woorde. Nou weer, as jy jou kolpunte daar gaan maak, dan gaan jy dink, ouma Essie, dan dink jy nie net ouma Essie nie, jy moet dink, ouma Essie speel 'n belangrike rol in die roman. Wat is die belangrike rol wat sy speel? Partykeer sal daar staan, die vroulike karakter speel 'n belangrike rol in die hoofkarakter se ontwikkeling. Dan moet jy weer sê, watter belangrike rol speel ouma Essie in Baas se groei en ontwikkeling. So lees baie mooi jou vraag. 'N Ander voorbeeld, Baas beleef innerlike konflik wat sy verhouding met vroue betref en ook wat Christenskap betref. Bespreek. So daar kan jy duidelik sien, hy beleef innerlike konflik wat sy Christenskap betref, so ek gaan dit moet verduidelik en illustreer uit my teks, maar ek gaan ook moet wys dat hy innerlike konflik beleef wat sy verhouding met vroue betref. So ek gaan met my kolpunte maak met wie, soos Kruis, Nana of Fires. Onthou by jou inleidingsparagraaf,
En dit doen jy nou eerst laaste nadat jy nou al jou kolpunte het en mooi gedink het. Hoe kan jy jou inleidingsparagraaf maak? Een van twee maniere. Herformuleer die vraag. So draai net die vraag so bietjie om en sê baas beleef innerlike konflik en sê nog so iets aan en of sê sommer direk daarna wat verstaan jy onder innerlike konflik? Of bespreek die tema in hierdie van hierdie roman en dan ga jy dadelijk begin in jou inleiding. Die tema is die sentrale gedagte. Tema is die sentrale gedagte of die hoofgedagte. So baie belangrik, jy kan op twee maniere doen. Een, jy herformuleer die vraag of jy maak gebruik van 'n omskrywing van die woord as daar so iets is soos tema, konflik, intrige ensovoorts. Die paragrawe, ek het nou eindelijk klaar daaroor gepraat, jou argumente moet stapsgewys ontwikkel tot by die slotparagraaf. Elke paragraaf moet die argument verder voer. Nie losstaande paragrawe, jy moet hom verder voer. Elke paragraaf het eindelijk dan 'n inleidende sin, dis jou stelling, 'n ondersteunende sin en 'n slotsin. So jy sê iets, verduidelik iets, bewys. Inleidende sin, ondersteunende sin en 'n slotsin. En die slotparagraaf, wat maak jy daar? Jy trek al die drade saam en jy som jou standpunt op. Moet asseblief nie in jou slotparagraaf 'n nuwe idee of 'n nuwe PVI insit in daardie inleiding of in die slot nie. Want dan sit nie meer 'n inleiding of 'n slot nie. Jou PVI's, jou punt wat jy maak en verduidelik in jou illustrasie, kom in die ander paragrawe. Oor die algemeen, 'n paar goedjies nog, jou woorde, 500, dis twee bladsye. Mense moet nie die hele tyd jou woorde tel nie. Jy moet so konsentreer om hierdie vraag uit te dink. Jy het rarig nie tyd om woorde te tel nie. So jy moet weet, ek skryf gewoonlik 7 woorde per reël, so my vraag gaan so 2 bladsye wees. Volgende een, moenie die storie vertel nie. Moenie die storie vertel nie. As jy die storie wil vertel, vertel hom nou vanmiddag vir jou ma, maar nie in jou vraag nie. Antwoord die vraag. Moenie van die onderwerp afdwaal nie. As daar staan, jy moet ouma Essie se rol in baas se ontwikkeling bespreek. Dan bespreek jy nie ouma Essie en Grace se verhouding nie, of ouma Essie wat met die koeta raas nie. Moenie van die onderwerp afdwaal nie. Fokus altyd terug na jou opskrifie toe. Dis hoekom jy opskrif by 'n beplanning moet hê. Volgende wenk, skryf in die teenwoordige tyd. En 'n laaste een, dis formele taal, dis formele styl. Jy kan nie daar gaan skryf daai en dis ensovoorts nie. As jy die titel van die roman gebruik, soos in jou inleiding dalk in Manaka plek van die horings, graad 12, kyk mooi. Dis hoe jy dit skryf. Dis Manaka met 'n hoofletter, plek met 'n hoofletter, horings met 'n hoofletter en onderstreep die titel. Skryf in die derde persoon. Moenie skryf, ek gaan nou vir julle wys dat baas innerlike botsing het nie. Jy sê, daar kan gesê word of dit is duidelik dat baas innerlike botsing het. Moet nie aanhaal as jy nie doodseker is van die presiese bewoording nie. Jy kry nie meer punte omdat jy kan aanhaal nie. So, asseblief, as jy tyd het en jy het 'n paar oulike aanhalings wat jy verseker gaan gebruik, leer dit, maar sorg dat dit korrek is en dan kan jy dit gebruik, maar jy gaan nie meer punte kry as iemand anders wat dit in die indirekte rede sit. En dan 'n laaste wenk, jy moet baie moeite doen met jy beplanning, en dan moet jy nou begin oorskryf, maar moenie jou beplanning doortrek voordat jy nie klaar is met jou opstel, en moenie vergeet om jou beplanning wel door te trek nie. Dis nie lekker vir 'n nasiener om daai beplanning te begin merk, en dan om te blaai en dan staan daar finale weergawe, en dan moet ons weer 'n keer begin merk nie. So maak seker dat jy jou beplanning doortrek. Tydsbesteding vir hierdie vraag van 25 punte is die beplanning en die opstel en die oorlees en die ontleed. Ek dink 55 minute behoort
kom ons sê 'n uur, behoort jy jou opstelvraag te kan doen. So, eerstens, moenie begin skryf nie. Ontleed en dink mooi oor jou vraag. Al doen jy dit in die leestyd. En dan begin jy daai beplanning met kolpunte so puntsgewys doen. Dis die dinkwerk, dis rarig die belangrikste deel. En as jy dit klaar gedoen het, dan skryf jy jou opstel. Party leerders skryf dan 'n eerste weergawe en dan 'n finale weergawe. Ander het goed genoeg gedink dat hulle direk begin met die skryf van hulle opstel. En probeer dan bietjie tyd oorhou om net jou opstel weer 'n keer te lees, deur te lees en seker te maak jy het nie spelfoute nie, jou kommas is op hulle plekke en so voort. Goed. As ons nou vinnig dink, wat het ek gou met jou deurgegaan? In die eerste plek, die belangrikste is ek het die literêre begrippe vir jou verduidelik. Jy moet dit gaan leer en jy moet die funksies daarvan leer. En dan het ek gegaan en ek het vir jou gesê by kontekstuele vrae, watter vrae min of meer jy gaan kry en ek het eintlik klem gelê op hoe jy dit moet beantwoord. Met ander woorde om die bewoording weer te gebruik en baie versigtig te wees vir stapelvrae. So kyk altyd na die punte toekenning. En dan het ek in die laaste plek wanneer jy die opstel sou kies vir jou gewys, dis die manier waarop jy dit moet doen. Jy moet die stelling gaan bewys en as jy die stelling wat hulle gemaak het wil bewys of bespreek, dan doen jy dit aan die hand van maak 'n punt, verduidelik jou punt en illustreer hom of staaf jou argumente met bewyse. Goeie bewyse uit die teks. So, wanneer gaan jy goed doen? Wanneer weet jy môre is maklik of as jy moet gaan skryf is dit maklik? Wanneer jy jou literêre kenmerke ken. In die tweede plek en die heel belangrikste, wanneer jy die inhoud van die roman ken. Ek het nie nou die roman met jou deurgegaan nie, jy moet baie mooi seker gemaak die vooraf gaan lees, waar ons van oupa Groetjie lees, toe hy daar aangekom het, en dan waar die roman begin, waar baas daar met sy viertrek en sy honde daar na Manaka se kant toe beweeg. En daarvandaan af lees en maak seker jy ken jou Manaka. Dit is hoe dit is. Dankie en baie baie sterkte vir die skryf van die vraestel. Ek hoop dit het so 'n bietjie gehelp.